'n ma se trots kan nie gemeet word nie. Nie in woorde nie, nie in afstand nie, nie in gewig of grootte of spoed nie. Daar's geen maatstaf wat kers vashou by 'n ma se trots op haar kinders nie. Dis 'n geweldige krag. 'N Ma se trots. Een wat berge kan versit. Skemergroep. Maandag tot donderdag. Op Kie.